Ja, goeiemôre of goeiemiddag. Net so 'n bietjie terugvoering gee. Maar terwyl ek wag om terugvoering te gee en mense opklim. Almal wat siek is, wat 'n behoefte het vandag. Het 'n probleem in jou koskaste. As 'n huweliksprobleem. Jy's depressed. Jy's seer. Ek ken 'n naam. Jesus, hy genees. Ek gaan vir jou bid. Vader, in die naam Jesus. In Afrikaans sê ons Jesus. In Engels sê ons Jesus Christ. In swart tale sê ons Yeshua. In Jood sê ons Yeshua. Isa. Maak nie saak nie. He's the Son of God. In daardie naam kom ons. En ons breek elke werke van Satan. En ons seën elkeen en elkeen word genees in Jesus naam. Wees met elkeen. Herstel elke huwelik. Laat U bloed oor almal wees in Jesus naam. Amen. Van die bloed gepraat. Vanoggend waar ek was, televisieopname gemaak. Is binnekort op Kruiskyk en ook op YouTube. Het ek 'n bruidsrok gesien. Ek en jy is mos die bruid van Christus. En as jy die bruidsrok se valle oplig, dan is daar die binnevoering vol bloed. Want hy het met sy bloed betaal. Ek wil vandag vir jou sê, Jesus Christus is ontsettend lief vir jou. Dis hoekom ek hier ry. As daar nie 'n Jesus was nie, het ek vir my 'n besigheid gehad wat baie geld maak. Het ek casinos gehad. Drank, enige ding. Maar daar is 'n Jesus. En omdat hy daar is, ry ek hier om te gaan bedien vanaand. Julle moet dophou daar op my page. Daar is 'n banner. Vanaand Talk About Jesus. Moet julle inskakel. Maar ek en Devin Hofmeyer praat. Dan doen ons vanaand 'n Roodepoort strate. Ons slaap ook op die straat. Ons het die slaapplek vanaand hier. Dan is ons, maar dit maak nie saak nie, ons lei sendinge op. Ons is fyn. Ons kla nie, ons soek ook 'n slaapplek nie. Gister toe ek wegtrek by die huis. Ek wil God alle eer gee. Dis omtrent nie geld gehad nie. Waaraf ons 'n tank diesel in die bus gegooi en in die lorry. Nou ek wil vir jou sê, ons kort so R22 000 se diesel. En dan moet hy nie skerp opgaan nie. In die 13 dae net op die lorry en dit. Dan kan jy gaan uitwerk. Hilton, ek gou vir jou sê, maal 4000 maal jy met 8. Wat kry jy? 8, 16, 22, 320 000 of 32 is. R32 000 se mieliemeel is in die trok. God is goed. Ons kry 'n band gisteraand. Ons staan ongeveer 6 ure teen die pad. En dit wil ek vir julle vertel. Ek sit dit op Facebook. Ons is 45 km van Bloemfontein af. Binne 20 minute 17 mense uit Bloemfontein wat hulp aanbied. Ook dan van ander plekke af, dankie vir Henk Mats, president van die Republikeinse Party in Namibië, wat die band gekoop het vandag. Maar weet jy wat tref my? 'n Ou wat 'n hoëpriester van Satan was. Hy's nog nie bekeerd nie. Hy's nie by die Here nie. Hy het vandag nou weer ander ideologieë en goed. Hy was 'n hoëpriester by Satan. Kan nie sy naam sê nie. Hy klim maar kort kort daar op by my page. En as hy 'n comment lewer, interessant, Klim daar altyd 20, 30 Christene wat saam met hom stem teen my. En hulle weet nie dat hulle saam met 'n satanist stem nie. Maar okay. Hy bel my. Ag, ek kan maar sy naam sê, Alex. En hy sê, "Rooies." Of nee, ek het Alex het ek jou nog gebel, hoe dit gewerk? En toe bel jy vir Andres. En hy bied aan. En hy sê, "Ek is nie naby Bloemfontein nie, maar kan ek vir jou iemand reël?" Daar was toe nou al iemand op pad. Sou ek Alex hulp gevat het? Ja. Maar Alex is daar in Satanis. Sal sy hulp gevat het. My God, gebruik enigiemand. Hy stuur ook enigiemand om mense te help. Maar ek wil vir Alex dankie sê. Gisteraand het baie Christene, ek weet nie is almal Christene nie, of pond botter soekie. Maar oor die 17, 17 het my gebel. Volgens sien ek baie aangebied ook nog om ons te kom help. En dit het my laat besef ons platform op social media word regtig dopgehou. En daarom van die 13 April af gaan ons 5 keer live of 4 keer 'n week op Facebook en bring ons reddende boodskappe. Maar ons gaan op TikTok live gaan, 2 keer, 3 keer. Instagram 2 keer. Ons gaan op YouTube live gaan. Dis behalwe ons video's wat ons uitstuur. Dis behalwe Chillum Production wat ons opneem. Dis behalwe Kruiskyk uitsendings. Ons gaan die Afrikaanse mense, en ek is net so lief vir die ander mense, maar die Afrikaanse mense, wil ons voor einde Mei, kom ons sê maar middel Junie, bereik. Almal. Dan het hulle hulle kans, bekeer of nie. Ons gaan stuur boodskappe rond met liefde en redding. Help my, ek gaan mense bemoedig ook. Mense het bemoediging nodig. Maar kan jy nie bemoedig tot in die hel nie. As jy 'n glas dop drink, kan ek jou nie sit te bemoedig. Jy sal op 'n dag ophou. Nee, stop drink en dien die Here. As jy saam bly, stop die hoerery. Jy kan nie saam bly nie. Ons is besig om mense so te bemoedig tot in die hel te duik. OK, dit later dan. Ek ry gister en ons het nie geld nie. Ek sê, "Here, ek wil net, hier's van hierdie mense hier, studente wat 3 maande, 4 maande laas in 'n dorp was. Hulle leer vir sendlinge. Ek wil net 'n koffie drink, want dit kos R980 vir die hele span vir 'n koffie latte." Ja, dis 13 dae op die pad. So dink 'n bietjie aan kos, koeldrank, petrol, alles. Julle wat sê ons vra net geld. Dink 'n bietjie wat kos 13 dae uitreik kan dat ons ander by Jesus kan kry en nie in ons sitkamer sit nie. Die Here wys my vanoggend, wonderwerke gebeur in jou sitkamer. Jy moet uitgaan, dan gebeur dit. Soos die band wat gisteraand gebars het en die ongeluk wat vir my is, die engele wat die lorry regop gehou het, die mense wat aangebied het, die mense wat die band betaal het, mense wat se hande en harte oopgegaan het. The miracles happen if you move out. Kom ek draai net. Nou, ek hou nie die foon in my hand, ek sê man. Ek sê mense, ek is op die selfoon. Ek sê, "Here, ek wil koffie drink." Toe ek so kyk, toe kom hy 'n WhatsApp deur. Yes, skat. Gisteraand staan ek so. Ek sê, "Yes." En dit wil begin reën en ek krik so in die lorry in en ek sê, "Ja, hierdie band, hierdie tyre gaan pricey wees." Toe ek dit sê, maak ek oop en die president van Namibië se Republikeinse Party, Henk Bot, sê, "Kan ek vir jou tyres koop?" God stuur konings om vir ons tyres te koop. Dankie Here. Dankie, seën hulle. Ek wil vir jou sê, van gister tot nou toe het mense se hande en harte oopgegaan. Ons kom vanoggend nie gewone bakkiesbrood nie, maar lekker by House of Bread vir R300 saam met die tip. Het al 13. Ek het 3 toebroodjies geëet. Met kaas en koffie. Dis die God wat ons dien. Julle moenie vanaand mis nie. 18:30. Ek post dit nou net weer. Ek gaan net op my page terug. Môre aand. Vanaand as jy op Roodepoort is, kan jy net vra. Ek gee 'n ou location pin. Bewegende een en jy volg ons. Ons het nog 'n bietjie meel, maar nie meer baie nie, maar klaar bestel is vorentoe. Soek ryk mense wat wil meel hê om lekker te eet. Dat jy 'n bietjie prysie betaal vir die meel. Ek vra jou zero, maar jy haal uit en wys. Robin Hood storie dat die armes kan kry. Hoor nou mooi. God gee. Ons kon gisteraand 200 eet. Lief gestel teen die pad, hè. Jy het vir Khoisan gevra. Wil jy nie vir ons twee keer aan die maar ons koop toe maar uit Pick n Pay. Ek wil God net eer bring en ek wil vir jou sê, daar waar jy is, wil hy voorsien. Maar hy voorsien aan mense wat opstaan en iets doen. Hy voorsien nie aan mense wat sit te rook en sit te drink en geld sit te vra vir die volgende brood nie. Staan op en begin 'n God dien. Die Here is ontsettend lief vir jou. Hy gee om vir jou. Wil jy deel wees van hierdie trip? By my eerste comment, nou, gaan ek ons bankrekening sit. En as jy wil deel wees, baie dankie. Ons het nog 12 dae voor ons. Nog baie etes voor ons, baie dankie. Gisteraand kom 'n vrou van die Verwoerdam af. Gariepdam. Sy en haar man. Hulle wag na 12. Kom hulle. Hulle kom gee 'n koevertjie vir elke student. Geld. Hoor nou mooi wat het ons gebid. Ons wil Sondag eintlik vrede. Eat so much as you can. Want luister, hierdie studente is bereid om net op brood op te lewe of niks te eet nie. Toe ek sê klim, julle kry net een ete 'n dag, toe klim hulle. Hulle worry nie of hulle niks kry nie. Hulle is siele honger. Hulle wil verlorenes bereik omdat ons almal verlore was op die stadium. Maar hoorie. Anders gee jy elkeen R100. Om iets so much as you can kos 'n bietjie meer. En hierdie vrou kom en sê, hier het hy sy R100 vir elkeen. Hoor jy wat ek sê? God stel tot belang om iemand wat voorheen in drugs was, wat nou hom dien, of in drank was of op die straat was of sending leer, om te sê, ek wil jou bless, eat so much as you can. En ons moet nie net eat so much as you can nie. Ons moet die Bybel eet soos ons kan. Eat so much as you can. Lees jou Bybel, bid. Mense, ek het nog baie om te sê. Ek kan net sê hierdie God is goed. Hierdie God wil wondere doen in jou lewe. As jy wil deel wees, dankie vir elkeen wat hier is. Dankie vir elkeen wat inbetaal het. Dankie, dankie, dankie. Behalwe ons wat hier ry, moet School of Fire aangaan aan die ander kant. Hulle leer vir sendelinge. Daar's verslawendes. Daar is ook mense wat moet aangaan. Ons het sendelinge daar. Ons het projekte daar. Dankie, dankie, dankie. Ek wil vra dat jy die volgende, as jy hier luister, die volgende uur of jou selfoon vir 24 uur elke uur stel. Ons het 'n trailer hier agter. Die naam Jesus. Jesus breek bande. Ja, gister stuur iemand daar op my Facebook. Jesus is Lucifer. Oh. Ek wil hier voor God se troon staan as ek jy is. En jou uitsprake. Jy het baie moeilik. Hy mense so 'n naam by. Jy klassifiseer hom die seun van God. Die seun van God. Dan is daar verskillende tale. Maar ek gaan die besonderhede daar sit. As jy ook al deel wees. Ek wil vir jou sê, moenie vanaand mis nie. Môre aand Boksburg, Saterdagmiddag Boksburg, Sondag Boksburg, daarna omgewing Brakpan, Boksburg, straatwerk. Ek gee jou 'n bewegende location pad. Jy sluit aan, jy bel net. Dan Witbank, eerste en tweede, en dan Paasnaweek. Die Vrydag, Saterdag en die Sondag. Ek want in die Kellerman, kyk al hierdie goed, kom ons stroom. As jy siek kom, God wil jou genees. Wil jy net die vuur van God beleef, kom. Dis nou tyd dat mense gedoop word met die vuur, dat hulle kan uitgaan en die ooste inbring. Mense wat opkomend is om evangeliste te raak, kom woon ons dienste by. Ek gaan dit nou net post. So oor 2 ure, kom woon die dienste by. Kom ontvang die vuur. Ek glo ons het herlewing. Hoor, party mense bid vir herlewing, ons het hom. Ons beweeg met hom. Want ons doen wat Jesus sê. Die Here is baie lief vir jou, my vriend. Gaan in sy vrede. As jy vanaand ons in Roodepoort wil sien, bel my daar. Dan gee ek jou 'n 8 ure location van die loop. Jy sal ons kry. Die Here seën. Jesus. Onthou nou, by die comments sit ek ons bankbesonderhede. As jy wil iets by kan doen. Die Here seën.